Ek dink dis 'n redelike groot moment vir ons. Ek dink dis 'n kwessie wat by ons oor die afgelope paar jaar geweldig hoeveelheid spanning gebring het. Die uitspraak het die potensiaal om vir ons te ontwrig. Daar is geen twyfel daaroor nie. En daarom het ek gedink dat ons vanoggend as moderateur ook gedink is dan goed as ons so vir 'n wyle 'n bietjie stil raak om die tafels en bid soos die Gees jou lei om te bid en dat ons om die tafel saam bid en vir die Here vra dat hy vir ons 'n nugterheid gee. En grasie gee, genade gee in ons optrede teenoor wie ook al na ons die uitspraak ontvang. Dat ons so optree dat ook wanneer die uitspraak in die kerk se guns is, ons met grasie sal optree, wanneer dit gedeeltelik of hoe ook al nie in ons guns is nie, ons ook met genade en grasie met mekaar sal omgaan.